Hierdie video word trots aan jou gebring deur Sasol Klerksdorp op die N12 reg langs aan die Protea Hotel. Goeiedag, ek is Chantel Venter en ons is by Popsicle Ice Cream Parlor in Rustenburg. Ja. Ons het eendag maar net op die hoek gesit daar by Melanesia Cafe en toe het ons hierdie diner vibe gesien van die ou tyd se roomyswinkels en toe die idee begin skep daarso. Dit was ongelukkig reeds 'n bestaande een en ons het die geleentheid gesien toe die eienaars nie meer daar wil wees nie en daar het ons heel eerste een 5 jaar terug begin. Ek was 'n boekhouer by Eiendomsagentskap. Dit was die begin, maar met die jare het dit heeltemal verander. Die ou winkel wat ons nou besig is om te renovate is baie oud, so hierdie is heeltemal ons nuwe look van al die ander lyk ook soos hierdie ene. Hierdie is ons derde winkel. Een is in Van Wieligstraat 61-3, ander een is Waterfall Mall en hierdie is ons derde winkeltjie en hy is by President Boulevard in Rustenburg. En dan het ons 'n roomysbus waartoe ons gaan met events, skoolfunksies, troues en al daai goedjies. Ons soft serve het ons twee verskillende geure, vanilla en strawberry of chocolate en vanilla. Frozen yogurt het ons oor die 20 verskillende geure wat ons daagliks afwissel om te maak. Ons gelatos wissel van 13 in wat ons op 'n verskeidenheid op beslag het, maar daar is oor die 40 verskillende geure. Ek sal sê die gewildste een is Oreo en cream. Wel, ons roomysbussie kom ook met 'n idee. Ons wil eintlik 'n trailer gehad het en so het ons aangehou soek tot ons by hierdie lekker waantjie uitgekom het vir ons. Ons het hom heeltemal omskep. Hy het alles wat die winkels in het, het die roomysbus ook in en hy is ook op Facebook waar jy ons nommers daar kan kry. Hy verdoen ook soft serve, gelatos en frozen yogurt. Die besigheidsure by al die winkels is 9 tot 6 en net in die Waterfall Mall is dit 9 tot 7 en dan ons foonnommer is 082 581 4893. Ons het ook 'n Facebook bladsy en 'n Instagram bladsy.